Lieve familie en vrienden, baie dankie voor elkeen wat vandaag deel saam met ons op hierdie speciale dag. Hemelse Vader, vandaag kniel ek hier voor u op ons trouwdag. Een wonderlijke levensreis gaan vandaag begin. Ek kan voel hoe my hart klop van vreugde en geluk en ek besef dat ek nou een groot stap neem. Daarom bid ek en vraag dat u my kaptein en anker sal wees in my nieuwe reis saam met my geliefde Dewald. Mag herinneringe aan hierdie sprookjesdag net mooier en dieper word met elke herdenking van ons huweliksdag. Hier waar ons voor u staan, wil ek bid en vraag dat u my die nodige kennis en insig sal gee om verstandig saam met my lewensmaat te kan saamleef. U het haar aan my toevertrou om te beskerm teen gevaar, haar by te staan as die hoof van die huis en haar onvoorwaardelik lief te hê tot aan die einde van ons reis. U het my geseën met 'n wonderlike lewensmaat wat waardig is om deel te hê aan my diepste gevoelens. Help my om ons huwelik nooit as vanzelfsprekend te aanvaar nie. My hartsbegeerte is dat ek 'n wonderlike man sal wees, 'n vader en 'n vriend vir ons kinders, as ook 'n voorbeeld vir almal in tye van blydskap, sowel as in tye van nood. 'N persoon waar almal veilig sal voel. Iemand op wie hulle kan vertrou. Mag ek genade vind om vir hom 'n hulp, 'n liefling, 'n vriend en 'n ware steunpilaar te wees. Maak my sensitief genoeg om te weet wat my maat se behoeftes is en om haar by te staan en raad te gee. Skenk my die gawe om die mees geliefde hawe, ons huis, 'n ware tuiste te maak vir ons lewensreis. Help my om die liefde en geluk altyd helder daaruit te laat skyn. Maak ons sterk genoeg om krisisse te kan hanteer en nog steeds lof en eer aan U te bring. Neem my hand en stuur my in die regte rigting, waar ek die roeping van vrou wees vandag gaan begin. Neem asseblief nou die stuur, o Heer, en lei ons die pad vorentoe. Maak my bereid om my hart te gee en my man by te staan, om hom moed in te praat en om nooit op te hou om vir hom te bid en lief te wees nie. O Vader, help my om 'n wonderlike mama en vriendin vir ons kinders te kan wees. Gee dat hulle altyd weet dat hulle op my kan staatmaak. Ek wil vra dat U tot aan die einde van ons reis met ons saam sal wandel. In U woord staan daar geskrywe, daarom sal 'n man sy huis verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle twee sal een wees. Dit vra ek in U naam, o Vader. Amen.